Goeiemôre en baie welkom by vandag se oordeenking. Kom ons buig net die hoofde saam in gebed. Here, baie dankie vir die lieflike dag en u teenwoordigheid in ons lewens. Amen. Ons voorlesing vanmôre is vanuit 1 Korintiërs 10 vers 14 tot 17. Daarom, my geliefdes, moet niks met die afgodsdiens te doen hê nie. Ek praat met julle as verstandige mense. Beoordeel self wat ek sê. Die beker van danksegging waarvoor ons God dank, is dit nie die gemeenskap met die bloed van Christus nie? Die brood wat ons breek, is dit nie die gemeenskap met die liggaam van Christus nie? Omdat dit een brood is, is ons, al is ons baie, saam een liggaam, want ons het almal deel aan die een brood. Paulus gebruik die sakrament van die nagmaal as argument om eenheid met Christus op die tafel te sit. Dit is meer as net 'n ritueel of handeling. Dit is 'n verbondenheid met Christus. Met hierdie argument skiet Paulus deelname aan alle ander vorme van geestelike en godsdienstige praktyke af wat nie met Christus verbind is nie. Ons kan nie Christus plus iets anders dien nie. Meer moderne voorbeelde hiervan sou wees as 'n mens Christus volg, maar jou teologie en jou loyaliteit laat vorm deur 'n ideologie, kultuur, voorspoed, heldeverering, jou eie ego of wat ook al ons waarskynlik aan kan dink. Iets wat nie deur die woord van God aan Christus verbind word nie, is ekstras waarteen gewaak moet word. Paulus se argument is nie net teen letterlike afgoderry nie, maar teen enige geestelike loyaliteit of verbondenheid wat nie met Christus ooreenstem nie. Kom ons bid saam. Here, vorm asseblief ons loyaliteit en verbondenheid om suiwer op U gefokus te wees en te bly. Amen.